Vandag gaan ons leer oor plekke waar mense woon. 'n Nedersetting is 'n plek waar mense woon. Dit is waar mense hulle huise bou, werk toe gaan, skool toe gaan en hulle daaglikse lewe lei. Nedersettings kan baie verskillend lyk. Party is baie klein met net 'n paar huise en ander is weer baie groot met baie mense en hoë geboue. Elke nedersetting speel 'n belangrike rol omdat dit help om gemeenskappe te vorm waar mense mekaar kan help en saam kan leef. 'n Plaas is 'n nedersetting waar mense kos produseer. Op 'n plaas plant mense gewasse soos mielies, groente en vrugte en hulle sorg ook vir diere soos koeie, skape en hoenders. Plase is gewoonlik groot oop areas met min huise en min mense. Plase is baie belangrik, want sonder plase sou ons nie genoeg kos gehad het om te eet nie. 'n Gehuggie is 'n baie klein nedersetting. Dit is kleiner as 'n dorpie en het net 'n paar huise. Soms is daar dalk net een winkel of glad nie winkels nie. 'n Gehuggie is soos 'n klein groepie huise waar min gesinne saam woon. 'n Dorpie is 'n klein nedersetting. 'n Dorpie het huise of hutte waarin mense woon. Sommige dorpies het ander geboue soos 'n winkel of 'n skool. 'n Dorp is groter as 'n gehuggie, maar kleiner as 'n stad. In 'n dorp is daar meer huise, winkels en skole. Meer mense woon in 'n dorp en kinders kan daar skool toe gaan. Mense in 'n dorp ken mekaar dikwels goed en help mekaar. 'n Stad is 'n groot nedersetting met baie mense. Daar is baie huise, woonstelle, skole, hospitale en winkels. Stede het ook baie paaie en groot geboue. In 'n stad is daar baie dinge om te doen, soos inkopies, sport en vermaak. 'n Metropool is 'n baie groot stad of 'n groep stede wat saam een groot gebied vorm. In 'n metropool is daar baie mense en baie aktiwiteite. Jy sal baie wolkekrabbers, groot winkelsentrums en baie besige paaie sien. Metropole is dikwels die plek waar groot besighede en belangrike instellings is. Informele nedersettings is plekke waar mense woon wat nie altyd goeie huise het nie. Huise kan van sink, hout of ander materiale gemaak wees. Daar is soms nie genoeg skoon water, elektrisiteit of paaie nie. Baie mense werk hard om hulle lewens te verbeter en ander mense probeer ook om hulle te help. Op 'n plaas doen mense verskillende belangrike werke. Boere bestuur die plaas en besluit watter gewasse geplant moet word. Diereoppassers sorg dat die diere kos, water en beskerming het. Trekkedrywers gebruik groot masjiene om die lande te ploeg en te oes. Tuiniers sorg dat plante en blomme gesond bly. Stroopers pluk vrugte en groente wanneer dit ryp is. En byeboere sorg vir bye wat help om plante te bestuif. In 'n klein dorpie doen mense werk wat help om die gemeenskap aan die gang te hou. Bestuurders van klein winkeltjies wat kos en ander items verkoop, onderwysers wat kinders by die plaaslike skool leer, mense wat groente kweek of boerdery doen, mense wat by die dokter se kantoor kan help en herstelwerk soos om motors en fietsse reg te maak. In 'n dorp is daar meer mense en daarom ook meer werk. Mense wat in winkels werk en in restaurante, brandweermanne en polisiebeamptes wat mense beskerm, bibliotekarisse wat in 'n biblioteek werk, konstruksiewerkers wat huise bou en herstel en klerke wat in banke en in poskantore werk. In 'n stad is daar baie verskillende soorte beroepe. Dokters en verpleegsters wat mense help gesond hou, akteurs en aktrises wat mense vermaak, mense wat met rekenaars in kantore werk, kokke wat kos in restaurante voorberei en bestuurders van busse, treine en taksies. In 'n metropool is daar baie beroepe omdat daar so baie mense is. Dokters en verpleegsters in groot hospitale, kunstenaars en akteurs wat mense vermaak, wetenskaplikes wat nuwe dinge ontdek, sakelui wat groot besighede bestuur en bestuurders van openbare vervoer. Mense in informele nedersettings doen dikwels klein werkies om geld te verdien. Hulle verkoop kos of handgemaakte items op straat, versamel bottels en blikkies vir herwinning, help om huise of fietsse reg te maak, doen werkies vir ander mense en kinders help soms met take by die huis. Onthou, mense woon op verskillende plekke. Elke plek het verskillende werke en elke persoon se werk is belangrik.